Dag sê, hier op hierdie maandagmorgen groet ek jou. Nou, heidiglik, Augustus maand, ons weet is, dis vrouwe maand. Gister was vrouwe dag. Daarom het ons nou vandag hierdie lekker vakantiedag. Dankie vir die vrouwens, anders was dan nie so dag nie. Maar ek wil net vanmorgen kom sê, weet jy wat? Mense, as ons kyk wat heidiglik gebeur, net vir ons land Suid-Afrika. As ons kyk waarachtig hoe word vrouwens verniel. Ek praat van verbal abuse. Ek praat van gender-based violence. As ons kyk hoeveel vrouwens is hierdie jaar verkrag, vermoor in ons land op wrede maniere. En hoor vir my vandag. Hierdie goed gaan nie oor kleer nie. Jy kry dit onder allemaal. Onder die hele samenleving. Alle volkeren in ons land gebeur hierdie goed. Nie vir my kom sê dit gebeur net by sekere groepe nie. Nee. Het gebeur by alle volkeren in Suid-Afrika. Mag die Here ons help. Mag die Here mans help. Paas, kyk hoe jy jou seuns groot maak. Dit wat jy saai in jou seuns se lewe, gaan jy eendag maai, broer. Dit begin alles, hierdie goed, begin alles in 'n ouerhuis. Jy gaan koop nie 'n boek op die rak en leer om so te raak nie. Hierdie goed begin ver in 'n man se lewe. As hy nog 'n seentjie is. Ek wil vir die ma's ook sê, jy wat seuns groot maak, ma, as vrou, leer jou seun om respek te hê vir 'n vrou. Dis vir my baie, baie hartseer hierdie goed. Ek kan nie glo na al die hartseer, wat aan vrouens in hierdie land al gedoen is. Dat ons landse regering nog nie kan opstaan en sê, luister, basta met dit, kom ons stop hier dit alles. As 'n man bereid is om sy hand te lig vir 'n vrou, as 'n man bereid is om 'n vrou te verkrag, as 'n man bereid is om 'n vrou te vermoor, verdien hy regtig om deel te wees van hierdie samelewing. Ek sê onomwonde, nee. Is tyd dat vroue in ons land opstaan. Jy is baie meer vrou in Suid-Afrika as mans in elk geval. Staan op vir julle regte. En ek wil net vanmorgen kom sê vir jou, jammer, as jy dalk deel is van statistiek, ek is jammer, dat mans of 'n man dit aan jou gedoen het. Dit is nie hoe dit hoort nie. Dit is nie wat God wil hê nie. Glad nie. Ek wil net so twee versies lees, Spreuke 31 vers 10, hy sê, knap vrou is baie werd, baie meer as edelsteen. Ek hoef jou vandag sê, mense besef nie, 'n samelewing, 'n land, kan nie vooruitgaan, sonder 'n vrou nie. Daarom het die Here God daai tyd, in Genesis 2, gesê, hy gaan vir Adam, een maat gee, iemand wat hom kan bystaan en hom kan help. Vrouwens is van onskatbare waarde. En julle moet vandag weet, vrouwens, as ek hier met julle praat, julle is baie kostbaar vir die Here, hy is vir julle lief. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Hou vas aan die Here. Sy wil is praat ek weer Vrydag met julle allemaal. Lekker dag. Geniet hierdie vakansiedag. Ons praat.